Goeiemiddag by die Wiskundige Geletterdheid Graad 10 webinar vir vanmiddag. Ek gaan nog so 'n paar minute geleentheid gee vir die res van die leerders om net in te skakel by die webinar. So wees geduldig met nêrens heen gaan nie. Ons gaan binne die volgende paar minute gaan ons begin. Dankie. Dit lyk asof die meeste leerders reeds ingeskakel het. So ek dink ons kan maar wegspring. Okay, weer eens welkom by Graad 10 se Wiskundige Geletterdheid webinar vir vanmiddag. My naam is Kimberly Brits, ek is die onderwysspesialis vir Wiskundige Geletterdheid. Voordat ons met die webinar gaan begin, wil ek net saam met julle deur die volgende basiese instruksies gaan. As jy sukkel om my te hoor, maak seker jou klank is aan en jou klankstelsel se volume is harder gestel. Jou rekenaar se klankknoppie sal outomaties gemute word wanneer jy by die sessie aansluit. Sou jy enige vrae hê, kan jy onder aan die regterkant van die skerm die hand-ikoon kies of die raise your hand. Laai hierdie aanbieding en addisionele hulpbronne van die inligtingblokkie onder of aan die regterkant van jou skerm af. Ek dink hy is handouts genoem, so jy kan alles daar aflaai. Kry gerus ook al hierdie inligting in die question box onder of aan die regterkant. Onthou om jou vrae vir ons te stuur. Deelnemers word aangemoedig om vrae te vra in die kommentaar te lewer. Irrelevante of onvanpaste kommentaar sal egter jou ontslag van die sessie beteken. So asseblief alle vrae hou dit by die inhoud en by die tema van vandag se bespreking. Stuur 'n e-pos na academics@impact.co.za as ons nie by jou vraag uitkom nie. Vrae in die vraagboks sal beantwoord word en beskikbaar gestel word. Indien jy nie die vrae en antwoorde ontvang nie, stuur 'n e-pos na info@impact.co.za. Andersins besoek Impact se YouTube kanaal vir die opnames van die sessie. Ek wil net voordat ons met vandag se tema aangaan 'n paar ander punte bespreek. Weer eens, alle vrae wat in die vraagboks gelos word gedurende die sessie sal na die afloop van die sessie per e-pos beantwoord word. So hou asseblief julle e-pos adresse of hou julle e-mails dop want julle sal daardeur terugvoer ontvang op enige vrae wat julle vandag hierdie sessie vra. Indien die sessie verby is en julle het enige ander vrae oor die inhoud van vandag se bespreking, so enige ander vrae rakende wiskundige geletterdheid, kan jy 'n e-pos stuur na academics@impact.co.za. Alternatiefelik, as jy vrae het oor algemene registrasie, oor die Junie eksamens, oor webinar roosters, stuur daardie e-posse asseblief na info@impact.co.za. Dan wil ek ook vra dat indien vandag se koneksie, indien daar 'n opbreking is, indien jy iewers my stem nie mooi hoor nie of jy graag iets weer wil na luister wat ek nou nie vandag weer herhaal het nie, gaan kyk asseblief na die webinar op Impact se YouTube kanaal, so kan die video na die afloop van vandag se sessie weer daar gaan kyk. Dan enige notas en vorige weke se webinar slides is op Guided Learning beskikbaar onder die resources tab. So gaan maak seker dat jy dit daar aflaai. Andersins
Los net in die vraagboksie vir my jou e-posadres as ook watter notas jy soek, dan kan ons vir julle die nodige goedjies deurstuur. Dan laastens wil ek vir Serena Jordaan verwelkom. Sy is ons organiseerder vir vandag se webinar. Julle kan haar nou nie sien of hoor nie, maar sy is in die agtergrond en sy sorg dat vandag se webinar vlot verloop. So indien julle enige tegniese probleme het, sal sy kyk waarmee sy kan help. Nou, kom ons begin met vandag se bespreking. Kom maar kyk. Sy net weer eens oorsig oor kwartaal 2 se onderwerpe. Ons het reeds dit in die vorige webinar bespreek. Dit is ook ingesluit in die vorige 2 weke se notas wat ek aan julle beskikbaar gemaak het. So kyk maar net mooi dat julle deur daardie 4 temas werk tydens kwartaal 2. Ons het nou reeds deur finansies gewerk. Dit was week 1 se notas as ook week 2 se webinar het oor dit gehandel. Dan het laasweek se notas oor kaarteplanne en ander voorstellings gehandel. So daardie werk, julle moes nou al bietjie met dit te doen gekry het en ek vertrou dat julle al daarin volleerd is in daardie 2 areas. Vandag gaan ons kyk na meting wat afstand, lengte, massa, volume en temperatuur insluit. So dit is wat ons dan nou vandag doen. OK. Voor ons begin, net so klein bietjie agtergrond. In die wêreld, reg oor die wêreld, word daar met 2 maateenhede gewerk. Die eerste een word die metrieke stelsel genoem en die tweede stelsel is die empiriese stelsel. Nou in Suid-Afrika of in Afrika, Suid-Afrika werk ons met die metrieke stelsel wat 'n desimale basisstelsel is wat wat nou verwys word as die International System of Units. So die rede waarom dit nou in Engels is, julle sal soms sien dat daar na die SI eenheid verwys word. Dit is die internationale System of Units, bloot omdat die grootste hoeveel mense lande oor die wêreld maak van die metrieke stelsel gebruik. So dit handel oor maateenhede soos meter, kilogram, liter en grade Celsius. Tweedens werk ons kry jy die empiriese stelsel. Nou die empiriese stelsel sal verwys na yards, gallons of gallon, pints en dan nou ook Fahrenheit. So dit is maar net 'n paar eenhede wat julle hopelik al gehoor het en dit is die empiriese stelsel waarmee ons glad nie in Suid-Afrika te doen kry nie. Nou net vir 'n klein bietjie interessantheid, kom ons kyk of ek. Vir interessantheid sal julle sien dat die empiriese stelsel word slegs in die VSA, in Burma en in Liberia gebruik. So dis altyd goed om te weet dat daar is 2 maatstelsels, maar mens weet nie regtig waaroor die wêreld word hierdie stelsels oral gebruik nie. So net vir interessantheid onthou weer, dis nou nie iets wat jy hoef te leer of te ken nie. Die grys areas soos op hierdie kaart aangedui hier ook op 'n klein stukkie hierso en daar. Dit is waar die empiriese stelsel gebruik word, so gallon, pints, feet en so aan. En dan die res van die kaart word dan nou in wit aangedui en dit is waar die metrieke stelsel gebruik word. So hier in Suid-Afrika word die metrieke stelsel gebruik en nou kan jy op die kaart ook sien waar reg rondom die wêreld word dieselfde maateenhede gebruik as wat ons gebruik. Oké, okay, so ons gaan begin met vandag se sessie deur te kyk na die meting van lengte en afstand. Nou vir alle doeleindes is lengte en afstand eintlik een en dieselfde. Dit word net dit verwys net na verskillende tipe lengtes en afstande. So kom ons kyk daarna. Nou wanneer ons praat van lengte, praat ons van meting van 'n kort tot medium lengte voorwerp. Dit wil sê enige kortmeting, so die lengte van 'n persoon, die lengte van 'n arm, die lengte van 'n tafel, dit is alles kort tot medium lengtes en dis verwys ons na die meet van daardie items as lengte. Tweedens kan ons ook van afstand praat. Nou, dit is die fisiese lengte of afstand tussen 2 plekke of voorwerpe. So wanneer ook al ons praat van 'n iets wil meet waar die lengte relatief ver is of lank is, verwys ons eerder na afstand as wat ons praat van lengte. Ons praat nie van die lengte tussen 2 dorpe of stede nie, ons praat eerder van die afstand tussen 2 dorpe of stede. So
Dit is in kort die verskil tussen lengte en afstand. Oké, okay, nou voordat ons aangaan, wil ek net vinnig die volgende omskakelings hersien. Ek hoop dat julle al reeds hierdie omskakelings ken, indien julle nie doen nie, kom ons gaan gou daardeur. 1 cm is gelykstaande aan 10 mm, so millimeter is jou kleinste maateenheid as dit kom by lengte. Dan is 1 meter gelykstaande aan 100 cm. En jou laaste is 1 kilometer gelykstaande aan 1000 meter. So millimeter is jou kleinste maateenheid, kilometer jou grootste maateenheid. Sal jy millimeters gebruik om klein lengtes te meet en jy sal kilometers gebruik om afstande te meet, meters en kilometers vir afstande. Baie belangrik, jy het nie nodig om sentimeter of millimeter uit te skryf in 'n taaktoets of eksamen nie. Jy kan die afkorting soos hier in hakkies aangedui gebruik wanneer jy vrae beantwoord. Nou bitter belangrik. Hierdie eenhede word nie in 'n eksamen of 'n toets gegee nie. Daar sal van jou verwag word om hierdie omskakelings vooraf reeds te ken. So wanneer jy in 'n toets kom, maak seker dat jy hierdie goed reeds geleer het. Moenie verwag dat dit in 'n toets of eksamen gaan wees nie, want dit gaan nie. Nou, ons het nou gekyk na die verskillende omskakelinge. Nou, om van dit gebruik te maak in praktyk, gaan ons kyk na die volgende diagram of sketsie. Nou, ek sal aanbeveel dat die omskakelinge as ook hierdie diagram geleer word vooraf vir 'n toets. Hierdie hele sketsie of hierdie diagram kom regtig handig in wanneer jy tussen verskillende maateenhede moet omskakel. En ek weet nie van julle nie, maar ek vind dit heel wat makliker om 'n sketsie te leer en 'n sketsie vinnig oor te teken in 'n toets of in 'n eksamen wanneer ek dit benodig om vrae te beantwoord. So, net om vinnig vir julle te wys, kilometer is ons grootste eenheid, dan meter bietjie kleiner, sentimeter is nog kleiner, en dan ons kleinste maateenheid vir lengte en afstand is millimeter. Nou, julle sal sien wanneer ons omskakel, wanneer ons van kilometer na meter, so wanneer ons kleiner omskakelinge doen, gaan ons maal met of 1000, 100 of 10. Wanneer jy van 'n klein maateenheid na 'n groter maateenheid omskakel, gaan jy deel, so of met 1000 of met 100 of met 10. Okay. Die rede vir die groot pyltjies wat aangedui is, is bloot om vir julle te wys dat wanneer julle een maateenheid skiep, so ons beweeg reguit van millimeter na meter. En dit behels dan dat twee van hierdie klein spronge ingesluit word. Word dit slegs 10 plus 100, as ons die aantal nulle by mekaar tel, skies, is dit dan nou 3 nulle en dit is gelykstaande aan 1000. So wanneer ons oor twee spronge werk, dan tel ons die twee waardes waarmee ons moet maal of deel se nulle by mekaar en dit gee dan vir jou die waarde waarmee jy moet maal of deel. Hoop dit maak sin. Ons gaan nou 'n paar voorbeelde doen en dan hoop ek julle verstaan bietjie beter. So as ons dan kyk na ons eerste voorbeeld hieronder. 412 cm is gelykstaande aan hoeveel kilometer? Nou ek het dit so kortliks vir julle in stappe opgesom dat julle kan byhou met hoe ek die bewerkings doen. So eerstens bepaal jy of jy gaan deel en of jy gaan vermenigvuldig. Dit doen jy deur te sê, okay, ons beweeg van sentimeters na kilometers en as ons kyk op ons diagram van sentimeters na kilometers. So ons beweeg van 'n klein maateenheid na 'n groter maateenheid. En dis beteken dit ons van die onderste stel pyltjies volg wat vir jou sê jy gaan moet deel. OK. Nou dis baie belangrik dat jy dit heel eerste vasstel. Tweede gaan jy kyk en jy gaan bepaal met hoeveel nulle jy moet spring. Nou ek gaan nou vir julle mooi verduidelik wat ek bedoel met die term spring, so hou net vas. Ons gaan nou mooi van alles sin maak. Heel eerstens van sentimeter na kilometer gaan ons nou van hierdie twee spronge gebruik maak. Eerste gaan ons deel met 100 en dan weer gaan ons deel met 1000. Nou ons kan kyk hoeveel spronge ons gaan moet toepas deur eenvoudiglik die nulle by mekaar te tel. So hier's 2 nulle by 100 en daar's 3 nulle hierso. So ons gaan 3 plus 2 5 spronge moet maak. Okay. So hou dit in gedagte. Ek gaan nou verder vir julle verduidelik.
Stap 3 sê, maak die sprong vanaf die komma of alternatiefelik vanaf die einde van 'n woorde. Nou waarmee ek wat ek daarmee bedoel, kom ons kyk na die eerste voorbeeld. Hier gaan julle nou sien, dis nou die waarde wat vir ons gegee is, 412 cm. Dit word vereis dat ons moet deel, so ons gaan 5 spronge na die linkerkant toe maak. Na die rigting van ons pijltjies is links, so ons gaan 5 spronge links maak. En ons begin altyd by die komma of alternatiefelik aan die einde van 'n waarde. So julle sal sien 412 is nie 'n desimale waarde nie. Daarom gaan ons sommer aan die einde van die waarde begin en ons gaan met 1 2 3 4 5 spronge spring. En ons gaan dan nou 'n hakkie of 'n ekskuus hakkie, 'n komma plaas waar ons spronge ophou. Dit gaan beteken dat ons antwoord 0,00412 kilometer is. Nou die rede waarom daar 'n 0 voor die komma is, alhoewel daar nou nie 'n sprong is nie, is geen waarde begin het met 'n komma nie. Daar is altyd, dit is altyd nodig om 'n plekwaarde voor die komma te sit en daarom sit ons net 'n plekhouer voor die komma wat 'n 0 is. Die leehakies of die leesspronge eerder maak ons dan nou ook vol met plekhouers. Nulle, en daarom 0,00412 kilometer. Ok, ek hoop julle allemaal kom mooi kop hou met hoe ek hierdie berekeninge gedoen het vir die wat nog onseker was oor hoe om hierdie bewerkings te doen. Kom ons doen nog enetjie voordat ek vir julle ook 'n kans gaan gee. Ons kyk hierso na 1756 meter, wat ons moet omskakel na sentimeter. So ons is nou hier by meter en ons beweeg na sentimeter. So ons gaan van een bewerking hierbo gebruik maak wat sê ons moet maal met 100. Nou julle sal sien daar is 2 nulle, dus 2 spronge en ons pijltjie hierso beweeg na regs. So dit sê vir jou 2 spronge na regs en jy begin jou spronge aan die einde van die waarde omdat daar nie 'n komma in die waarde self is nie. So ons spring 1 keer, 2 keer en dit gee vir ons 'n antwoord van 175.600. OK. Nou vir die laaste voorbeeld gaan ek vir julle so 'n minuut gee om vir my daai vraag te beantwoord. Kom ons kyk nou of hierdie werk. Ek wil graag vra dat julle vir my daai bewerking doen en dan julle antwoorde vir my in die vraagboksie los sodat ek kan sien of julle wel verstaan hoe om van hierdie diagram gebruik te maak. So ek gaan julle gou so 'n minuut gee, dan wil ek sien wat julle kry. Nou, ek sien slegs een persoon het nog vir my beantwoord, of twee persone, dankie. Moedig die res van julle aan, ek gaan nie name noem nie, swel, is jy verkeerd, dit is doodreg, ek wil net sien of julle verstaan. Sê, baie dankie, ek sien meerderheid van julle beantwoord, en so ver lyk dit regtig fantasties, baie goed. Baie mooi, julle almal is so ver reg, so as jy so ver vir my antwoord gelos het, baie goed. Okay. Ek sien daar is een persoon wat dalk 'n foutjie gemaak het, maar ek gaan nou vir julle mooi verduidelik. So los vir my julle antwoorde. Oek, nog een foutjie. Maar die meerderheid van julle kry dit regtig baie goed reg, so dit maak my gelukkig. Nou weet ek julle almal verstaan daarom hoe om die omskakelings te doen. Okay, kom ons kyk gou-gou na die antwoord. As jy gekry het 318 mm, dan is jy op die regte pad. So vir die wat julle van julle wat net ietsie anders gekry het, kom ons kyk gou-gou net na wat ons hier gedoen het. So ons het gegaan van sentimeter na millimeter wat beteken ons moes maal met 10 of met 1 0 'n sprong maak en ons moes 'n sprong maak na die regterkant toe. Nou baie belangrik, hierdie waarde het klare desimale komma ingehaal. So ons moes een sprong na regs begin by die komma. So daar spring ons 1 en dit beteken die kommakie het nou na heel agter geskuif, maar dis irrelevant, ons het nie nodig om hom te skryf nie. Daarom is ons nuwe antwoord 318 mm. Maar ek is baie bly meerderheid van julle het dit daarmee reg gekry. OK, volgende kyk ons na massa of eerder gewig. Ons praat eerder van gewig as wat ons van massa praat. Nou, wanneer ons kyk na massa of gewig, is dit die hoeveelheid materie binne in 'n voorwerp. Nou, bitter belangrik,
klomp omskakelings wat julle nodig het om weer eens te ken en te leer en ek hoop dat meerderheid van julle daarom van hierdie omskakelings reeds ken. So 1 gram, gram na milligram, so 1 gram is gelijkstaande aan 1000 milligram. Nou milligram is jou kleinste maateenheid, as ons praat van massa. Dan 1 kilogram is gelijkstaande aan 1000 gram. En 1 ton is gelijkstaande aan 1000 kilogram. So milligram is jou kleinste maateenheid, ton jou grootste maateenheid. Weer eens, jy het nie nodig om my woorde uit te skryf nie. Jy kan slegs die afkortingkie binne hakies gebruik. Ek herhaal weer eens, hierdie inligting word nie vir jou in 'n toets, 'n taak of 'n eksamenvraestel gee nie. Jy het nodig om dit vooraf te ken. Okay. As ons nou kyk na die volgende omskakelingsdiagram, wat ek vir jou uitwys, dis bitter, bitter belangrik, dat jy hierso in ag neem die waardes waarmee ons mal of deel. Lyk anders as toe ons met die diagram wat van lengte en afstand gepraat het. Dit lyk anders. So, alhoewel die diagram min of meer dieselfde lyk, is die waardes waarmee ons mal of deel nie dieselfde nie. Dit verskil van diagram tot diagram, afhangende van wat ons meet, meet ons lengte, meet ons massa, meet ons volume. So neem dit in ag, weer eens, dit is 'n baie handige diagram om te leer, veral as jy onseker is oor omskakeling, soos wat ek op die vorige bladsy aangetoon het. As jy onseker is oor dit, leer jy die diagram soos 'n papegaai uit jou kop, dit gaan regtig baie handig kom in 'n taak of 'n toets wanneer jy omskakelings moet doen. Weer eens kyk net die ton grootste maateenheid, kilogram bietjie kleiner, gram nog kleiner en jou heel kleinste maateenheid milligram. Nou hierso wat bitter maklik is van die diagram is, hier deel ons met 1000, ons deel met 1000 en ons deel met 1000. Waar met lengte het ons gedeel met 10, 100, 1000. Selfde met wanneer jy maal, ons maal met 1000, ons maal weer met 1000 en ons maal weer met 1000. So hierdie diagram is so klein bietjie meer makliker as die lengte en afstand diagram wat ons voorheen gebruik het. Nou kom ons kyk na die eerste voorbeeld. Right. Ek gaan nou nie die stappies vir julle neerskryf nie. Ek hoop julle het dit daarom almal nou mooi opgelet met die vorige skyfie. Ons beweeg hierso van gram na milligram. Dis gaan ons kyk na die boonste pyltjie wat sê ons maal met 1000. So jy kan of sê 560 maal met 1000, jy tik dit in op jou sakrekenaar en jy kry 'n antwoord. Alternatiewelik kan jy van die sprong of die springmetode gebruik maak. Dit wil sê 3 spronge na regs en ons begin aan die agterkant van die waarde want daar is nie 'n komma nie. So as ons sê 1 2 3 spronge nuwe kommaatjie is heel aan die einde van die waarde, daar is nie 'n desimaal agter dit nie, so ons hoef nie daai komma te gebruik om neer te skryf nie. Dis is ons antwoord 560.000 milligram. OK, so ek hoop julle almal verstaan daarom op hierdie punt hoe om omskakeling te doen. Kom ons kyk gaan na nog 'n omskakeling, as ons van kilogram na ton beweeg, gaan ons van die onderste pyltjie gebruik maak. Hy sê vir jou dat jy met 3 spronge na links moet beweeg of alternatiewelik 4200 moet deel met 1000 op jou rekenaar. So as ons dan nou 4 spronge, ek sien ons kyk gou-gou. Ja, as ons nou 3 spronge na links maak, beteken dit ons begin agter, daar's nie 'n komma in hierdie waarde nie. 1 2 3 En dit wil vir jou sê dat jou antwoord 4,2 ton gaan wees. Die rede hoekom ons nie hierdie 2 nulle heel aan die einde skryf nie, is want daardie 2 nulle val aan jou desimale kant van jou waarde en hulle is slegs plekhouers. Hulle het nie 'n konkrete waarde nie, so hulle is slegs plekhouers. As jy dit wel skryf in jou antwoord, is dit nie verkeerd nie, maar dis ook nie nodig dat jy dit skryf nie. Nou weer eens wil ek vir julle so 'n minuut geleentheid gee om gou-gou daai laaste omskakeling te doen. Ek herinner julle, onthou om jou sprong te begin by die komma. So ek gee vir julle weer eens so 'n minuut om vir my die antwoorde te los. Kom ons kyk. Baie mooi. OK. Sien, daar is 'n paar van julle wat nie heeltemal lekker verstaan nie, maar dis okay, ons gaan nou daardeur gaan.
Die meerderheid lyk dit daarom vir my kry die regte antwoord. Ek sien iemand vra waar antwoord almal. Jy antwoord sommer vir my in die antwoordboksie. So skryf vir my, julle kan ongelukkig nie mekaar se boodskappe en antwoorde sien nie, maar ek kan almal se goedjies sien. So skryf vir my jou antwoord in die question box, want dan kan ek sien. Okay, dit lyk baie goed. Kom ons kyk gou-gou. As jou antwoord, waar is my pijltjie? As jou antwoord 1 gram was, dan is jy ook 100% op die regte pad, en dan is ek baie bly, want dit beteken jy verstaan hierdie werk regtig goed. So kom ons kyk gou-gou vir die van julle wat dit nou nie reg gehad het nie, dis okay, ons het nog baie tyd om te oefen. Kyk weer eens, ons beweeg van kilogram na gram. Dit beteken dat ons die boonste pijl gaan volg van maal met 1000. So of jy kan 0,001 kilogram maal met 1000 op jou sakrekenaar, of jy kan die springmethode gebruik, dit wil sê ons begin by die komma en ons spring met 3 nulle na rechts. So 1, 2, 3, kommaakie val dan nou heel aan die einde van jou waarde. Die nulle voor die 1 is plekhouers, te dra nie by tot die waarde nie. En agter jou komma is daar ook geen desimale waardes nie. Daarom is jou antwoord slegs 1 gram. So, baie bly vir die wat dit reg gekry het, vir die wat dit nie reg gekry het nie. Ek hoop julle verstaan nou so klein bietjie beter. OK. Die volgende maateenheid waarna ons gaan kyk is volume en kapasiteit. Okay, nou, wanneer ons kyk na volume en kapasiteit, dit is die driedimensionele ruimte binne 'n voorwerp. Okay, so binne 'n bottel of 'n houer of 'n boks, dit wat binne in 'n voorwerp pas, word na verwys na volume of kapasiteit. Nou, ons kan of kyk na die vloeistofvolume wat gemeet word in kiloliters, liter of milliliters. Alternatief kan ons praat van 'n soliede stof. So as jy 'n klomp blokkies binne 'n groot boks pak, daardie blokkies is nie 'n vloeistof nie en daarom gaan ons kyk na kubieke meters, kubieke sentimeters en kubieke millimeters. Maar vir vandag se les gaan ons slegs fokus op die vloeistofvolumes. OK. So weer eens, jy het nodig om die soliede stof se omskakelings te ken. Maar ons gaan nie so streng daarop fokus vandag nie. So weer eens, 1000 kubieke sentimeter is gelykstaande aan 1000 milliliter. 1 kubieke sentimeter is gelykstaande aan 1 milliliter. 1 kubieke meter is gelykstaande aan 1000 liter. So die drie nodig dat jy dit vir my leer en ken. As ons kyk na ons volume omskakelinge, is 1 liter gelykstaande aan 1000 milliliters en 1 kiloliter is gelykstaande aan 1000 liters. Nou weer eens ongelooflik belangrik, jy gaan hierdie goed nie kry in 'n toets of in 'n eksamen nie, jy moet dit leer vooraf. OK, as ons 'n bietjie verder kyk, nou wanneer ons kyk na volume en kapasiteit, ek vertrou meeste van julle het al bietjie rondgespeel in die kombuis, ietsie gebak, bietjie aandete gemaak, so dan moes jy al met lepels gewerk het, jy moes al met 'n maatbeker gewerk het, jy moes al met maatkoppies gewerk het. Nou, die algemene omskakelinge of meetinstrumente is dan nou 1 teelepel, of beter, of wat gelykstaande is aan 5 milliliter, 1 eetlepel wat bekend is as, of gelykstaande is aan 15 milliliters, 1 koppie wat gelykstaande is aan 250 milliliter, en dan 'n halwe koppie wat gelykstaande is aan 125 milliliter. Laastens 'n maatbeker. Nou, 'n maatbeker het gewoonlik, nie altyd, maar die meeste van die tyd, 'n kapasiteit van 1 liter. Dit wil sê, hy het maatlyntjies wat milliliters aandui tot en met 1 liter. So, gaan kyk bietjie vandag in jou ma se kombuis, gaan kyk bietjie na die maatbeker as jy nou nog nie weet waarvan ek vandag praat nie. Maatbeker dui gewoonlik die milliliters aan of soms net 'n 1, 2, 3, 4, dit dui vir jou gewoonlik die hoeveelheid koppies aan. 1, daar waar daar 'n streepie is wat net 'n 1 aandui, is gewoonlik 1 koppie. OK. Nou, hierdie word nie altyd vir jou in 'n toets gegee nie. Die meeste van die tye word dit wel vir jou voorsien in 'n toets. So 'n eetlepel of 'n teelepel
se volume sal vir jou gegee word, maar dit word soms, nie altyd, soms verwag dat jy reeds vooraf moet weet dat een koppie gelykstaande is aan 250 milliliter. So, alhoewel dit 99% van die tyd wel vir jou in 'n toets gegee gaan word, sou ek aanraai dat jy ten minste min of meer die mates leer vooraf, as jy net gemaklik ten minste is met die een koppie wat 250 milliliter is, dan denk ek, dit sal jou definitief help in die geval waar hulle verwys na 'n koppie, maar nie sê hoeveel milliliters 'n koppie is nie. Voor ons aangaan, ons praat nou die hele tyd van volume en kapasiteit, daar is 'n verskil tussen 'n volume en 'n kapasiteit, alhoewel dit dieselfde ding meet, is daar 'n verskil, en ek kom agter, ons praat baie keer van terme, maar ons is nie noodwendig seker waarna dit verwys en wat die verskil is nie. So, wanneer ons praat van kapasiteit, verwys dit na die maksimum hoeveelheid vloeistof wat in 'n houer kan pas. Wanneer ons praat van volume, verwys dit na die hoeveelheid vloeistof wat op 'n spesifieke tydstip in 'n houer is. Nou, praktiese voorbeeld, as ons praat van 'n melkbottel, 'n melkbottel het 'n kapasiteit van 2 liter. So dis die hoeveelheid melk wat binne daai bottel kan pas. Maar sê nou maar, jy gebruik die bottel of jy gebruik die melk nou vir so 2 of 3 dae en hy is nou al halfpad leeg, dan is sy kapasiteit steeds 2 liter, maar sy volume is dalk nou 500 milliliter of 1 liter, afhangende van hoeveel melk jylle gebruik het. So ek hoop dit klaar ook bietjie op vir jylle wat die verskil tussen kapasiteit en volume is. Ok, die laaste diagram waarna ons gaan kyk vandag, weer eens, baie handig dat jylle hom leer. Ons gaan kyk na volume omskakelings, is kiloliter die grootste maat eenheid, na liter en dan milliliter, jou kleinste maat eenheid. Hy is weer eens baie maklik, jy maal met 1000 tussen die spronge, of tussen die maat eenhede, of jy deel met 1000. So ons kyk na die eerste voorbeeld. Nou, as ons beweeg van liter na milliliter, gaan ons die boonste pijltjie volg, ons maal met 1000 op ons sakrekenaar, of ons maak 3 spronge na regs, die rigting van die pijltjie. En die waarde is 'n desimale waarde, so hy het reeds komaakie in, dit wil sê ons maak 3 spronge, 1, 2, 3 na rechts, dit geef jou 'n antwoord van 2860 milliliter. Ok, die volgende eniekie is 550 kiloliter na milliliter, nou baie belangrik, ons maak nou 2 spronge, so of jylle kan 2 aparte somme maak, 550 maal met 1000 en dan weer een keer 550 is 'n nuwe antwoord maal met nog 1000. So jylle kan dit op jylle sakrekenaar doen, alternatiewelik kan jylle sê, hier's 3 nulle, daar is nog 3 nulle, dit sê vir jou 6 spronge na rechts. So as ons daarna kyk, 6 spronge na rechts, nou ek het my beste probeer doen om daar vir jylle sprongetjies aan te dui, maar as jylle daai spronge met nulle volmaak, kry jylle 550 miljoen. Kijk, hoop jylle dit allemaal gekry. Nou die laaste eniekie, laaste kans wat jylle het om nou die regte antwoord te kry vir die wat nou nog nie die vorige oefeninge reg kry nie, skakel vir my 2,4 milliliter om na liters. Ek gee weer eens vir jylle so minuut om dit vir my te doen. Sy, dit lyk baie goed. Ok, ek gaan nog vir so paar wag om vir my antwoorde te laai. Fantasties, dit lyk baie goed. Ek is bly om te sien dat die meeste van julle dit so goed verstaan. Oh, ek sien iets enetjie wat gesê het, 0. Moet kyk. Onthou die waardes, daai 2,4. Die 2 en die 4 val nie net weg wanneer ons omskakel nie. Die 2 en die 4 verskuif slegs van posisie in die getal of in die waarde. So, maak seker dat jou antwoord ten minste 'n 2 en 'n 4 in het. Alright. Okay. Kom, ek wys vir julle die antwoord. Okay, as jy 0,0024 liter gekry het, dan is ek baie bly, dit beteken jy verstaan wonderlik hoe om volume om te skakel. Weereens, ons het van
liters, of excuse, van milliliters na liters toe omgeskakel, so ons moes deel met 1000, so of jy kon 2,4 deel met 1000 op jou sakrekenaar, of jy kon 3 spronge na links maak. Nou, daar is reeds 'n komma in hierdie antwoord, of in hierdie vraag, so ons moes 1, 2, 3 spronge maak, en ons sit 'n 0 as 'n plekhouer voor die komma, daarom 0,0024. Onthou, jou leessprongen maak ons altyd vol met 'n 0, want 0 tree op as 'n plekhouer. OK, nou ons gaan gou-gou 2 voorbeelde doen voor ons afsluit met vandag se sessie. Wat ek vir jou vir julle graag wil wys uit hierdie voorbeelde is dat hierdie voorbeelde kom uit Junie en November eksamens van 2018 en ek dink 2019. Nou dis baie belangrik dat wanneer jy die tema of hierdie onderwerp van verskillende mates en so leer, dat julle weet wat van julle verwag word in terme van hoe die vraag gevra word in eksamen vraestelle. So julle sal sien hierdie vraag, hoe ek hom hier oorgetik het, is identies hoe hy uit die toets uitkom. Hy lees as volg: Michelle maak pap vir haarself en haar broer voor skool. Sy benodig water, mieliemeel, sout en margarine. Die tabel hieronder toon die omskakelings vir sommige van die bestanddele. So die tabel sê hierso, 3 gram is wat 5 milliliter meel weeg, 15 milliliter meel weeg 8 gram en so voort. So julle kan hom hier aanvolg met die tabel, 5 milliliter margarine weeg 5 gram, 15 milliliter margarine weeg 12,5 gram en die res van mieliemeel en suiker, die tabel werk presies dieselfde. En dan nou 'n lekker bonus, soos ek gesê het vroeër in die webinar, hier word die omskakelings vir jou gegee. So 1 koppie, 1 eetlepel, 1 teelepel, dit word vir jou voorsien. Nou ons eerste vraag lees as volg. Die pap moet vir 1/3 van 'n uur stadig kook. Skryf hier die tyd in minute. Nou tyd is ook 'n manier waarmee ons meet. So ek het dit nie behandel in vandag se webinar nie, bloot omdat dit regtig so 'n eenvoudige tema is. As jy weet hoeveel sekondes in 'n minuut is, as jy weet hoeveel minute is in 'n uur, as jy weet hoeveel weke is in 'n maand, of hoeveel weke is in 'n jaar, basiese omskakelings, wat jy al in graad 4, en ek dink vroeër ook reeds begin het, dan is jou kop is deur. So eerstens wat ek nou met hierdie vraag wil uitwys is 1/3 van 'n uur. So ons gaan werk in minute. Nou vir ons om uit te werk hoeveel 1/3 minute van 'n uur is, gaan ons sê 1/3 maal met 60. Ons maal met 60 want dit is die hoeveelheid minute wat in 'n uur is. Jy tik daai hele storie net so in jou sakrekenaar in, dit gee vir jou 'n antwoord van 20 minute. Vraag 4.2. Dit handel oor dieselfde hoofvraagstelling hierbo. Hoeveel gram weeg 125 milliliter suiker? Nou baie belangrik, kom ons kyk gou-gou hierso. 5 milliliter, 15, 100, 250. Hulle gee vir ons niks inligting rakende 125 milliliter nie. So ons gaan die volgende doen. Die gegewe inligting gee vir ons 250 milliliter weeg 200 gram. Ons skryf dit in die verhouding 250 tot 200. Okay. Nou baie belangrik, ons die inligting wat vir ons gegee is in die vraag is 125 milliliter. So die 125 skryf ek onder die 250 omdat dit dieselfde maateenheid is. Dit wat ons wil bereken, gaan ons hierso in 'n x aandui. So ons wil die hoeveelheid gram wat hierdie 125 mil suiker weeg. Ons wil dit bereken. En daarom sê jy sien is die x onder die 200 gram, want dit is juist wat ons wil bereken, dit is wat ons nie het nie. Nou volgende sê ons dan nou, 250 tot by 125 milliliter deel ek met 2. So dit wat ek aan die een kant van my verhouding doen, doen ek aan die ander kant ook. Daarom sê ek 200 gram gedeel deur 2, dit gee vir my 'n antwoord van 100 gram. Dit wil sê 125 milliliter suiker weeg 100 gram. So die vraagstelling bly dieselfde, die hoofvraag. Ons kyk nou na die volgende vragies hierso. 4.3. Michelle roer 2 eetlepels margarine by die mengsel. Hoeveel gram margarine is dit? OK, so 2 eetlepels. Ons weet 1 eetlepel is 15 milliliter. So 2 eetlepels, 15 milliliter maal
2 is gelijkstaande aan 30 milliliters. Nou weer eens, hierbo in ons tabel word daar niks van 30 milliliters gesê. Daar word wel iets van 15 milliliter gesê. So ons weet reeds dat 15 milliliter 12,5 gram weeg. Hier is die margarine 12,5 gram. So, ons gaan 12,5 vermenigvuldig met 2 om die gramwaarde van 25 gram te kry. Ek hoop almal van julle is nog met my en dat julle by is. Ek hoop julle kan sien hoe eenvoudig hierdie vraag is. Dit is regtig nie moeilik nie en daarom wil ek juist julle aanmoedig om hard te werk om hierdie vraag of om hierdie inhoud en op hierdie tema om die werk regtig goed te ken, want dit is my hala punte. Dit is maklike punte vir al as jy in 'n toets of 'n taak of 'n eksamen is en jy sukkel met finansies, jy sukkel met waarskynlikheid, jy is onseker oor kaartskale. Hierdie is 'n maklike tema om jou te help om punte op te bou. OK, vraag 4.4. Michelle kook 5 koppies water. Hoeveel liter water is dit? Nou bitter maklik. 1 koppie is gelykstaande aan 250 milliliter. Daardie 250 milliliter maal ons met 5. Geef ons 'n antwoord van 1250 milliliter. Nou, ons antwoord vra hoeveel liter is dit? Nie hoeveel milliliter nie. So ons het nodig om hierdie waarde om te skakel. Nou, baie belangrik, dit is waar die diagram intree en waar ons hom gaan gebruik. So ons skuif nou van milliliter na liter. Dit beteken ons deel met 1000 of ons spring na links met 3 nulle of met 3 spronge. En as ons daai bewerking doen, kom ons af op 'n antwoord van 1,25 liter. So ek hoop die meeste van julle het hierdie antwoord ook so gekry. Right, laaste twee vragies oor voorbeeld 4. Die vraagstelling bly ook nog steeds dieselfde. Vraag 4.5. Michelle het 'n pakkie van 2,5 kg mieliemeel gekoop om dit vir die pap te gebruik. Skakel 2,5 kg om na gram. Nou so vraag kan jou enigiets tussen 2 tot 3 punte tel. En weer eens, dit is so eenvoudig soos leer jou diagram en dit help jou om jou vraag te beantwoord. So weer eens my hala punte. Dit is hoekom ek die hele tyd herhaal. Dit is regtig noodsaaklik vir julle om hierdie diagramme te leer en te ken, want dit gaan julle in staat stel om eenvoudige vrae soos hierdie te kan beantwoord. So ons beweeg van kilogram na gram. Dit wil sê maal met 1000 of spring na regs met 3 spronge. En as jy daai bewerking toon, kry jy 'n antwoord van 2500 gram. En dit is so eenvoudig soos dit. Dit is regtig nie snaaks of moeilike werk om te vrees nie. OK, laaste vraag. Julle sal sien vraag 4.5 bly dieselfde. Michelle het 'n pakkie van 2,5 kg mieliemeel gekoop om dit vir die pap te gebruik. Hoeveel keer kan sy pap maak met 'n vol sak mieliemeel as hy 312,5 gram gebruik om een bak pap te maak. Nou bitter belangrik. En jy moet dit sommer uit die staansboek uit dadelik raak voordat jy nog dink om hierdie vraag te beantwoord. Kilogram en gram. Dis verskillende maateenhede. Dis kan ons nie met dit deel nie. Ons kan nie met dit deel nie want die maateenhede is verskillend. So heel voordat ons nou enigstens iets bereken, het jy nodig om hierdie 2,5 kg om te skakel na gram. So 2,5 kg is gelykstaande aan 2500 gram. Weereens, gebruik jou diagram, daai sketsie om hierdie bewerking te doen. Nou, omdat ons nou reeds hierdie waarde in gram het, kan ons nou met hulle deel. So ons wil bereken hoeveel groepies van 312,5 gram pas binne 2500 gram. As ons die twee waardes met mekaar deel, kry ons 'n antwoord van 8 keer. Dit wil sê sy gaan 8 keer pap kan maak uit 'n sak van 2,5 kg mieliemeel. Right. Nou hier is ons laaste voorbeeld vir vandag se sessie. Wat ek hier vir jou wil uitwys is dat kom ons lees eers die vraag voordat ek vir julle die goedjies uitwys. Mevrou Mashaba besluit om een koue wintersmiddag vir aandete pampoensop te maak. Die resep is soos volg. OK, so hier gee hulle vir ons die bestanddele.
Geef ons die methode hieronder, kook teen 150 grade Celsius. Weer eens, julle is bitter gelukkig, hierdie kom uit 'n 2017 November eksamen vraestel en hierdie is vir julle gegee. So die omskakelings tussen koppies en teelepels is gegee, as ook 'n formule om temperatuur om te skakel. So ek wys weer vir julle uit, hierdie goed hoef julle nie te leer nie, dit word vir julle soms gegee. Okay. Vraag 5.1 vra, skakel 3,5 pond lamchops en 3 pond pampoen om na kilogram. Nou, baie belangrik, pond, ons meet nie enige iets met pond in Suid-Afrika nie. Ons gebruik wel gram en milligram en kilogram en ton, maar nie pond nie. So, vir mevrou Mashaba om hier in Suid-Afrika hierdie resept te kan gebruik, het sy nodig om eers die lamchops as ook die pampoen om te skakel tot 'n maateenheid wat sy ken en verstaan. En ons doen dit as volg. Vir hierdie vraag, om hierdie vraag te bereken, gaan ons van hierdie omskakeling gebruik maak. Nou, wanneer jy tussen metrieke en empiriese meeteenhede moet omskakel, daai omskakeling sal altyd vir jou gegee word, want dit is vreselike desimale waardes en ons verwag nie van julle om dit te leer nie. So dit word vir jou verskaf in 'n toets. Nou vir hierdie vraag gaan ons hierdie inligting as volgende gebruik. Die verhouding is vir ons hier gegee. 2,2 pond is gelykstaande aan 0,91 kilogram. So ons skryf daai verhouding net so neer. Dan kyk jy nou ons bereken nou eerste hierso die lamchops. So hier is die lamchops se berekening. So dit sê vir ons, ons het 3,5 pond lamchops. So ons skryf die 3,5 reg onder die 2,2, want 2,2 pond en 3,5 pond is dieselfde maateenheid, so ons skryf dit onder mekaar in hierdie verhouding. Aan die regterkant van jou verhouding kan jy sien dat ek 'n x ingesit, want 3,5 pond is gelykstaande aan hoeveel kilogram, en dit is nou wat ons moet bereken. So die berekening werk as volg. Ons maal oor kruis. 2,2 pond maal met x, soos wat ek hier aangedui het, en 0,91 kilogram maal met 3,5 pond. En hier het ek dit ook aangedui. Dit kan jy in jou sakrekenaar intik, gee vir jou 'n antwoord van 3,19 is gelyk aan 2,2x. Dis 'n gewone algebraïese uitdrukking waar jy vir x moet oplos. Daarmee bedoel ek, ons wil vir x alleen kry aan die een kant van die is gelyk aan teken en al die waardes waarmee ons kan werk wil ons kry aan die ander kant, aan die teenoorgestelde kant van die x. So, hierdie kant word 2,2 gemaal met x en om van hierdie 2,2 ontslae te raak, gaan ons die teenoorgestelde aksie doen aan die ander kant van die is gelyk aan teken. Dus gaan ons sê 3,19 gedeel deur 2,2. As ons dit op ons sakrekenaar tik, kry ons 'n antwoord van 1,45. Dit sou vir jou sê 3,5 pond is presies dieselfde as 1,45 kilogram. En dit is so maklik soos dit. Julle sal sien as ons nou die pampoen, die 3 pond pampoen omskakel, lyk die berekening omtrent presies dieselfde. Weereens skryf ons ons gegewe verhouding neer. 2,2 pond is gelyk aan 0,91 kilogram. Reg onder dit skryf ons die inligting wat vir ons gegee is in die vraagstelling. So 2,2 pond onder om 3 pond want dit is gegee en ons wil uitwerk hoeveel kilogram is dieselfde as 3 pond. Nou oor kruis maal ons met mekaar 2,2 maal met x soos hier aangedui, 0,91 maal met 3 soos aan die kant aangedui van ons is gelyk aan teken. Hierdie kant kan ons nou maklik bereken op ons sakrekenaar, dit gee vir ons 'n antwoord van 2,73. Aan die kant 2,2 maal met x gee vir ons 2,2x. Weereens los op vir x deur 2,2 wat die kant gemaal word te deel met 2,73. So ons raak van die 2,2 ontslae waar dit hier gemaal word deur die teenoorgestelde aksie aan die kant te doen wat deel is. As jy dit op jou sakrekenaar intik, is jou onbekende 1,24 kg. Dit wil sê dat 1,45 kg tops en 1,24 kg pampoen nodig word vir hierdie resept. So, dit is nou 'n bietjie meer van jou komplekse vrae wat jy mag teekom in jou eksamen vraestelling.
Okay, nou die heel laaste vraag vir vandag se webinar. Die vraagstelling bly dieselfde. Mevrou Mashaba maak nog steeds pampoensop. Die resep bly dieselfde. Vraag 5.2 vra vir ons om 150 grade Celsius om te skakel na grade Fahrenheit. Nou onthou, ons werk met grade Celsius. Grade Fahrenheit is nie wat ons in Suid-Afrika gebruik nie, maar daar mag wel vir jou toets gevra word om hierdie temperature om te skakel. Nou, bitter oulik. Hierdie formule hoef jy nie te leer nie. Ek herhaal, jy het nie nodig om hom te leer nie. Jy sal sien dat hierdie formule is nie noodwendig altyd dieselfde nie. Soms sal grade Celsius aan die voorkant van hierdie formule wees. Ongeag, die formule wat vir jou gegee word is die formule wat jy gebruik. So, heel eerste stap om die vraag te beantwoord is om jou formule neer te skryf. Skryf jou formule neer, sodat jou tweede stap maklik kom deur die gegewe inligting in te vervang. En glo dit of nie, jy kry 'n punt vir hierdie invervanging. So wys vir my, waar vervang jy jou gegewe inligting in? Nou ons weet ons temperatuur is 150 grade Celsius. Daarom hier by grade Celsius vervang ons die 150 in. Bitter maklik. Sleutel daai hele stukkie net so in jou sakrekenaar in en dit sal vir jou 'n antwoord van 302 grade Fahrenheit gee. So dit is omtrent so moeilik soos wat jou temperatuuromskakelings vir graad 10 kan word. So dis regtig bitter eenvoudig. Dis hoekom ek ook nie vandag te veel op temperatuuromskakelings gefokus het nie. Nou, ek wil net weer eens herinner, laat jou vrae in die vraagboks aan die regterkant. Laai ook asseblief vandag se handouts af. Ek wil net noem, ek is bewus dat die aktiwiteit as ook die aktiwiteit se memorandum is beide in Engels. Dit is nie van Impak se produkte nie, maar dit is bitter oulike take om deur te werk, net om seker te maak dat jy so klein bietjie ekstra oefening inkry rakende hierdie tema. So, ek verstaan hierdie die taak is ongelukkig slegs in Afrika in Engels beskikbaar gewees. Indien jy die taak voltooi of 'n poging aanwend. Die vertaling is nie te moeilik nie. As jy wel onseker is oor wat 'n vraag van jou verwag word of jy is onseker oor die vertaling van 'n sekere vraag, is jy welkom om by academics@impact.co.za vir my e-pos te stuur. Dan gaan ek jou help so ver as wat ek kan met die voltooiing van daardie taak. Die taak is ook glad nie verpligtend nie. Dit is net 'n oulike ekstra ietsie as jy graag 'n bietjie meer oefening sou wou inkry. So ek vra om verskoning dat dit in Engels is, maar ek hoop wel dat dit iets vir julle sal beteken. So onthou asseblief om dit af te laai voordat vandag se webinar sluit. Nou dit is al van my kant af vandag. Ek hoop regtig dat die meerderheid van julle ietsie geleer het. En dan sien ek julle weer vir die volgende sessie. Totsiens.